Van die 15de tot die 31ste Oktober is dit weer Mosaïek Expo tyd. Melk Creations is nou vir 7 jaar betrokke by die Mosaïek Expo en elke liewe jaar is dit vir ons net 'n groter blessing as die vorige jaar. Staal is my lewe lank nog deel van my pa is in die staalbedryf, dis wat hy gedoen het sy hele lewe lank, maar alles was reguit lyn en harde lyn en was daar om ons veilig te hou, was prakties. As ons met dit begin speel, as ons met dit begin krulle insit en as ons met net dit, dan kan ons dit 'n bietjie verander in 'n kunsvorm. Ons kan van dit van so iets so hard, van staal wat so harde medium is, iets sag maak en iets mooi maak. Dit is ongelooflik om deel te kan wees van 'n kunsmark. Dis daar's niks wat jy kan koop wat jy sommer in 'n winkel kan koop nie. Dis regtig goedjies wat mense maak, wat mense tyd en insit en 'n stukkie van hulle self gee. Dit is ongelooflik om deel te wees, maar wat nog baie groter as dit is, is om te dink dat 'n mens in 'n baie klein mate deel is om 'n bord kos vir 'n hongermagie te sit, want dit is waarvoor daai gaan wat ons vir die expo doen.